Hartelijke goeienavond hier vanuit die gebedskantoor. Dit is dinsdag 26 Januari 2021. Ek vertrou jy het 'n wonderlike maandag gehad en het gevoel dat die Here dra vir jy terwyl jy in gebed is ook vir die tyd en die omstandighede waarin ons lewe. Nou ek wil so inleidend net 'n baie kort gedagte deel vir twee aande net met jy praat oor hindernisse in gebed. Terwyl ons bid, moet ons ook weet, ons lewens moet so ingestel wees, dat ons kan bid met vrymoedigheid. Nou die eerste hindernis wat daar in gebed is, is bewuste of bewuste onbeleide sonde. Jesaja 59 vers 1 en 2 sê vir ons, die arm van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te doof om te hoor nie. Dit is julle oortredinge wat skeiding gebring het tussen julle en julle God. Dit is julle sondes wat maak dat hy hom nie aan julle steur nie en nie na julle beluister nie. Eerste belangrike ding, liewe bidder, jy's kind van God en wees absoluut oortuig die Here het jou vergewe. Maar as daar bewuste en onbeleide sonde is, gaan dit jou hinder wanneer jy bid. Maak seker dat niks is wie jy kan dink wat jy sonde doen nie en dan ook nie onbeleide sonde, die maak som jou hart skoon voor jy vanaand bid. Die tweede hindernis wat daar in gebed mag wees is ongeloof en twyfel. Jakobus 1 vers 6 tot 8 sê die volgende, maar een mens moet gelovig bid en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see, wat hier die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So een mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moet jy dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Die Here is baie duidelik, vra en vir julle sal gegee word, maar moenie twyfel aan dit wat julle vra nie. 'N derde hindernis wat aan jou gebed mag wees, is onvergewensgesindheid en bitterheid, wat 'n groot ding is. Matteus 6, 14 en 15 sê, as julle ander mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader ook nie julle oortredings vergewe nie. So, onvergewensgesindheid, ag, dis hartbyt hy nog. Maar vergewe en moenie toe dat bitterheid in jou lewe is nie. Wat verby is, is verby. So maak seker dat dit nie vir jou hindernis in gebed is nie. 'N vierde punt wat nogal baie aan ons menswees vat en aan ons bestuur van ons eie lewe vat, is suinigheid en gierigheid, sê die woord. Hy sê daar vir ons in Spreuke 21:13, as jy jou ore sluit vir die hulpgeroep van 'n arme mens, sal jy ook nie antwoord kry as jy roep nie. Die woord praat ook baie duidelik in 1 Timoteus 6 van gierigheid wat 'n wortel van allerlei kwaad is. Wees 'n mens met 'n oop hart en 'n oop gesindheid. En jy weet, ons kan nie vir iemand bless met die mond nie, maar partymal bless ons hom vanuit dit wat ons het. So kom ons wees vrymoedig en vrygewig en dit gaan sommer maak dat jy heerlik bid wanneer jy in die troonkamer gaan. En dan laastens vanaand 'n kritiese gees. Matteus 7 vers 1 sê vir ons, moenie oordeel nie, sodat oor julle nie geoordeel word nie. 'N kritiese gees weerhou ons partymal, ons partymal baie geordend bid en baie tentatief bid, omdat daar dalk ergens 'n kritiesheid in ons gees is teenoor mense, teenoor sake, selfs teenoor uitsprake. Kom ons wees absoluut oop van gees. Mag die Here vir jou seën. Net so 5 hindernisse van gebed wat ek genoem het. Dan ons gebedspunte vanaand. Kom ons bid baie oortuigend vanaand vir mediese personeel. Ons dink aan dokters, verpleegsters. Ek dink u het gewag dat ons daarvoor bid. Kom ons bid, hulle is oorlaai, hulle is moeg, hulle is siek van bekommernis. Hulle sien mense opstaan en ons sien mense in 'n sak uit die hospitaal gaan. Hulle sien mense wat nie kan asemhaal nie. Hulle sien mense wat vereensaam. Hulle is beraders, hulle is dokters, hulle is sommer alles. Hulle is ook partymal die laaste wat die persoon kontak het met 'n mens, omdat die familie nie daar mag wees nie. So, kom ons bid vir ons mediese personeel, dokters, verpleegsters, aptekers, almal wat met die mediese bedryf betrokke is, patoloë en almal wat 'n geweldige las dra. Tweedens,
kom ons bid vir alle uniform personeel wat baie baie hard werk. Ons dink aan die polisie, aan die weermag, aan die vloot, aan die lugmag. Hulle almal is geraak en weet as hulle, ons weet nou van 5 dokters wat met 'n vliegtuig gevlieg het of helikopter en hulle het geval. Dringend op pad, een van die dokters het nog vir minister Ntembu het hy bedien en daar vandaan is hy weg na volgende geval toe. En hy is een van die dokters wat in 'n vliegtuig of 'n helikopter ongeluk omgekom. Ons bid vir ons vlieëniers, vir allemaal wat betrokken is, voertuigbestuurders wat dringend bloed moet aanreien, suurstof en ventilators moet verspring goed. Kom ons bid vir al ons uniform personeel, verkeersmanne en die goed, laat hulle werkelijk met oordeel sal gaan. Ons weet hoe die weermag ook met patrouilleer, partymal daar groot vergrype is en verkeerde dinge is, maar dat hulle wysheid en kalmte sal hê. Kom ons bid vir toerusting, wat so noodsaaklik is, ventilators, bloed, suurstof, medisyne, baie medisyne hardloop uit weens die pandemie wat aan die wêreld is. Kom ons bid vir alle toerusting wat nodig mag wees. Kom ons bid vir ondersteuningsgroepe. Daar is soveel ondersteuningsgroepe wat bystand, beraders, kliniese sielkundiges en almal wat bystand met mense gees en siel net te bedien. Ons dink aan ons kerke val weer hierby in alle kerke en ondersteuningsgroepe en welsynorganisasies en kosvoorsieningsprojekte en al die type mense. Kom ons dink in gebed vanavond aan hulle. En dan laastens, kom ons dink aan die groot probleem van siek mense self. Sien hy ons in die bed lê. Sien mense wat smag na asem. Kom ons bid vir die siek mense, dat die Here met hulle sal wees en dat die Here dit dinge kan omdraai. Kom ons bid vir families wat geraak is, as gesinne wat uitgewis is. Daar's weeskinders as gevolg van die ding. Daar's ouers wat kinders verloor het. Kom ons bid vir die ingryping van die Gees van die Here in families en siek mense, dat die Gees van God hulle sal bedien en hulle omring en dat die Heilige Gees die Parakleet ons die trooster sal wees. Mag u vanavond geseën bid en mag ons hierdie 5 punte vanavond in eendragtigheid opdra aan die troon van die Here. God seën vir u, ek gaan nou saam met u bid en die Here seën vir u. Mag u 'n baie geseënde nag hê en 'n wonderlike dag môre. Baie dankie dat u luister.